Daar is hy, daar het ons nou ons YouTube luisteraars ook saam met ons hier op JCRMTS Radio en op Joy Radio natuurlik, en baie welkom aan almal vanoggend weer eens op hierso saam met ons vanoggend. Ek wil afskop gou-gou, ek het nou weer so bietjie humor vanoggend wat ek met almal wil deel. En ek wil begin met ek wil eers gou-gou 'n boodskapietjie of twee doen. En hierdie ene kom van Raaitjie af. Raaitjie Steyn. En sy is hier van die Valdriehoek af. En sy sê: "Goeiemôre. Here, help my om vandag te begryp hoe ver, hoog, wyd en diep u liefde en sorg strek. Help my om dit raak te sien en nie te verdwaal in vrese, bekommernis en frustrasies wat my in hierdie dag kan oorweldig nie." En dit is waar, geliefdes, dis al wat ons moet vra. Niks meer nie, niks minder nie. En net kyk wat is hier nog enetjie wat ek kan doen. Daniel Kreer altyd, altyd, altyd doen hy ook boodskappe. En ek wil sien of hy vanoggend nou enetjie vir ons deurgestuur het. Ek sien daar het gistermiddag baie aandboodskapietjies deurgekom. Maar ek sien dis ene van Piet af. Piet Becker, Piet Becker. Ja, dis altyd tussen hom, Daniel en Aida. Lyk my wat die wit en dan natuurlik Johan Botus. Maar daar is wie kyk wie die vroegste kan deurstuur. Maar Piet sê vanoggend vir ons: "Goeiemôre. Here, maak ons dankbaar vir elke nuwe pragtige oggend wat ons kan aanskou. Dankie vir die genade en oneindige liefde vir ons. Liewe Heer, ek plaas almal wat vir my kosbaar is in die liefdevolle hand van beskerming vandag. Amen." En hy wens almal 'n wonderlike dag toe. Nou ja, onthou, vroeër het ek u gevra waar kom daai skrifgedeelte vandaan, en onthou die ateljee se nommer 079 678 0510, en vir ons YouTube kykers ook. Ja, neem deel. Neem deel. Stuur in julle boodskapversoekies na die nommer toe. Boodskapietjies van aanmoediging. Of dit nou 'n stemnoot is, of jy hom getik het of hoe ook al jy hom wil stuur, stuur hom deur asseblief. En dan deel ons dit met graagte met almal wat op die verskillende radioplatforms is. En soos u weet nou al teen hierdie tyd, hierdie is 'n gesamentlike uitsending van die Morning Rush op JCR MTS Radio, asowel ook op Joy Radio. Een aan die kant, een aan daai kant. So ja, ek moet so bietjie konsentrasie behou hierso om seker te maak dat alles redelik gesinkroniseer is. Soos hulle sal sê, that it is synced properly, en dit gelyktydig uitgaan op die lug. Nou ja, die Afrikaanse gedeelte van daai vers wat ek vir julle vroeër in Engels gegee het, wat ek gesê het, laat weet my, waar staan dit in die woord? Sê toe sê Jesus vir sy disippels: "As iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën en sy kruis opneem en my volg." So dit staan ergens in die boek van Matteus. Watter hoofstuk, watter vers is dit? Dit is wat ek wil weet, en voor ons klaarmaak vandag sal ons daai met u deel. Maar moet nou nie gaan daarna Google toe net wil gaan Google nie. Nee. Vat die Bybel en gaan kyk dit op. Vat die woord van God en kyk dit op asseblief. Dit is wat ons moet begin doen. Ons moet meer die Bybel van die Vader begin vat en hom lees en hom lees. Maar nou ja, kom ons gaan nou so 'n bietjie humor toe. En hierdie humor gedeelte was deur Aida ingestuur. En ja, laasweek al reeds, ek het hom so 'n bietjie geberre. En sy vra: "Hoe weet jy as jy volwassen of sê as jy volwasse jy word 'n volwassene?" Sy sê: "Hoe weet jy dit? Wanneer jy besef dat jy 'n volwassene word?" Nou ja, ek dink die jonges van vandag sal sê ja, maar wanneer ek 18 is, 16 is, 21 is, wat ook al. Maar Aida sê nee. Sy sê jy weet jy word volwasse wanneer die volgende in plek val. Die volgende in plek val. Wanneer jy en jou tande nie meer saam slaap nie. Wanneer jy en jou tande nie meer saam slaap nie. Jy jou kouse probeer optrek omdat dat dit kreukel. Jy weet, as jy so onttrek, dan is dit moet so half opgevou, so half gekreukel, of het dit afgesak. Wanneer jy het probeer optrek omdat dit kreukel, sê sy. En dan besef jy, jy het nie kouse aan nie. Ok. Die volgende sê, jy word wakker en lyk soos die foto op jou bestuurslisensie. Ja, die YouTube-kijkers sal nou gesien het, is David wat nou hier so agter teen my rug opklim. Hy wil ook graag sien wat aangaan op hierdie radiostasie vanoggend. En hoekom lag ek so lekker? En ook net vir almal môre sê, jy word wakker en lyk soos die foto op jou bestuurslisensie. Dit neem 2 probeerslae om van die bank af op te staan. Nou, ek wonder hoeveel van u het nou al, want ek sit nou daaraan dink, terwyl ek hierdie nou lees, tik ek af, watter is van toepassing op my? Neem 2 probeerslae om van die bank af op te staan, ja. Om 'n gelukkie op te tel, beteken jy kry jou kar in die parkeerarea. Het jy al daai gevoel gekry dat jy het 'n idee waar jy hom geparkeer het? Nou stap jy daar by die mall by daai deur uit, nou kyk jy en dan sien jy maar, ek kan seker ek het my kar daar gesit. Ek het hom daar parkeer, daar parkeer. En nou kyk jy rond, jy sien hom, jy kry daai koue gevoel wat so oor jou trek, né? Net om dit net op daai oomblik al vang jou oog, maar daar staan hy. Ek het skoon verkeerde plek gekyk, né? Jou idee van 'n aandjie uit, 'n lekker aand uit, is om op die patio te sit, as jy patio het, of op die stoep te sit, dan kom ons sê dit so, né? Happy hour beteken wat? Beteken daai power hour, né? Daai slaapie. Wanneer jy op vakansie is en jou energie is op kapot voor jou geld. Wel, ek dink daai is nogal 'n goeie ene. Maar nou ja, nou moet ek sê, my energie is al, daar is die geld nie so, so wanneer my energie op is, moet jy weet, dis baie vinnig. Sy sê, dit neem langer om te rus as om moeg te word. Jou geheue is korter en jou klagtes is langer. Jou adresboek het meestal name wat begin met dokter. Jy sit in jou wiegstoel en kan dit nie aan die gang kry nie. Die apteker word jou nuwe beste vriend. Dit neem dubbel so lank om die helfte so goed te kyk. Of so goed te lyk althans, ja. Dit neem dubbel so lank om die helfte so goed te lyk soos normaal, né? Sy sê alles is seer en dit wat nie seer is nie, werk nie. Jy slaan jou tande in, 'n styk in en hulle bly daar. Jy doen afstand van al jou slegte gewoontes en jy voel nog steeds nie goed nie. Jy het meer geduld, maar eintlik gee jy nie meer om nie. Ja, dis verseker. Jy kry uiteindelik jou kop reg, maar jou lyf begin uitmekaar uit te val. Jy wonder hoe jy oor die muur kan wees, as jy nie eers kan onthou dat jy bo op dit was nie. Ja, dat jy daai Humpty Dumpty was nie, né? Nou ja, Aida sê hierdie moet eintlik gaan na almal wat oor 40 is. Nou ja, as ons kyk na al hierdie punte, hoeveel van hulle het sou jy nou kon afgetik het? Ons sê okay, maar hierdie is nou regtig waar van toepassing op my vanoggend en op my daaglikse lewe. Nou ja, ek dink daar is seker so twee of so wat vir my op toepassing is vanoggend. En dan is daar miskien so een of twee wat ek al so half en half by naby is. Maar ja, ons moet ook so 'n bietjie humor in die lewe hê. So 'n bietjie humor in die dag sit. Ja, so ons is nog nie heeltemal volwasse nie. Dit is die beste van alles, geliefdes. Ons is nog nie heeltemal volwasse nie. Daar's van ons wat nog 'n lang pad moet gaan voordat ons volwassenes soos hulle sê kan claim in ons lewens, né? So ja. So as jy gedink het jy is volwasse en jy het nie al daai bordblokkies getik nie, sê ek jammer. Jy is nog nie volwasse nie. Nie volgens wat Aida vir ons gestuur het nie. As jy nie almal kan aftik nie. Maar baie dankie, Aida. Dit is altyd lekker om so 'n bietjie so nou en dan, maar die meeste van die tyd vroegoggend met 'n bietjie humor te kan jou dag begin. En dan het Aida vir ons hierdie goeiemôre boodskap ook gestuur vanoggend. En sy bring hom uit daar uit Spreuke 3 vers 6 uit. Hy sê, ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie vir jou gelyk maak. Die reis kan moeilik wees, maar die bestemming sal dit die moeite werd maak. Geliefdes, dit is so waar, die bestemming, die eindbestemming wat God daar vir my en vir jou het, wat die Vader daar vir ons voorberei het, is altyd die moeite werd. Ek weet ons dink nie altyd so nie, maar dan moet ons net toelaat dat die Vader vir ons intree. Ons moet hom toelaat om deur Jesus Christus ons tree vir tree te lei. Toelaat. En dit nie op ons eie probeer doen nie. Daarom kan ons vanoggend sê dat ons op God moet vertrou. Hoekom? Want sy weg is die beste weg vir ons in ons lewens. Geliefdes, mag die Vader altyd saam met jou wandel. Altyd. Laat mag hy vir jou krag, vrede en vreugde gee. En mag hy jou aanraak daar waar jy nou is, waar jy luister. Of dit op JCRMTS radio is, of dit op Joy Radio is. Of dit nou van Afriem Forum TV se platform is. En of dit van die YouTube platform is. Mag die Vader jou op hierdie oomblik aanraak met sy wonderlike liefde. Amen. En dit bring my by hierdie enetjie van Julius Megan. Dance with me. Kom ons dans gesamentlik saam met die engele, saam met ons Vader in die hemel. En ons sê net dankie. Dankie vir alles in ons lewens. En al is ons nog nie volwasse nie, volgens wêreldstandaarde nie, weet ons, ons is volwasse in die standaarde van ons almagtige God en Hemelse Vader. Ek groet vir al ons kykers op YouTube. Binnekort skakel ons weer in van die ateljee af op Vaaloewer saam met julle op hierdie plaas ateljee. Onthou ons ateljee nommer hierso 079 678 0510. Of as jy sê maar ek wil graag deel word, ek wil graag ook 'n omroeper raak op die stasie. 066 512 8108. En ja, onthou u is welkom ten alle tye vir ons boodskappietjies te stuur. Soos ek vroeër gesê het, boodskappietjies van bemoediging, boodskappietjies van verjaarsdagboodskappe. Ag, of as jy maar net vir die oggend wil sê, my man, ek is lief vir jou. My kinders sterkte met die skool. Of my vrou, happy anniversary. Enigiets in daai lyn. Of as daar iemand is wat na aan jou is wat moontlik 'n geliefde verloor het, wat jy miskien net medelee wil betoon. As jy moontlik wil hê dat ons 'n spesiale geestelike liedjie vir iemand moet speel, vra ek net, stuur dit vir ons so dag voor die tyd, sodat Jill net kan seker maak hy is op ons lys, in ons biblioteek van musiek, en dan speel ons met die grootste graagte en die grootste plesier dit vir u. Maar daarmee groet ek almal op YouTube. Is professor Aubrey hierso en my nommer 076 479 7517.